Ja. Sie ist 15. Juli vandaag, ne? 15. Juli, ja. Sie ist nou die dag vir jaar, en sy is nog vir my die mooiste ou dingetjie wat ek vir. Jy sê dit nou net vir die kamera. Sy is nog my mooiste meisietjie wat ek ooit gehad het. Die mooiste vroutjie wat jy nog het. Die vroutjie. Dis is papa dit. En oormore is jou verjaarsdag, onthou jy? Oormore? Ja, dit is 23 jaar by die ongeluk. O ja. En 18e is Anton se verjaarsdag? Ja. Ja, dit laat my ter baie ver terugdink, nê? Mm. Hoe goed die Here vir ons. Nou ja. Ons het een nieuwe tikmachine gekoop, nou een paar weke gelede. Uh-huh. En Na die geleden? Toe het ek gesien, maar die elektrische tikmachine tik nogal lekker, want die hoef nie te druk nie, die raak net aan die note. Ja? Nou ja, toe moes ek ook maar die keyboard leer ken, so op my een vingerkie. En toe het ek nou eerst nie geweet wat om te tik nie. Maar eers so begin tik so dagelikse opsomming van wat ons doen per dag, jy weet, en wie bel en wie nie bel nie. En, so, en toe, wel toe besluit ek sal maar van die ou storiekies begin vertel wat ek van my oude vader gehoor het.